Die Here se woord kan so heerlik eerlik wees. Môre het genoeg van sy eie bekommernis. Goeienaand en hartelijk welkom by ons aandgesprekke oor hoe ons moet aanhou in omstandighede wat ons moeg maak. Elke dag bring genoeg moeilikheid, genoeg kwaad van sy eie. Dis 'n feit. Soos daar nou bekommernis is, sal daar môre bekommernis wees. Soos daar nou moeilikheid en kwaad is, sal daar môre moeilikheid en kwaad wees. Elke dag gaan sy quota kwaad hê wat hanteer moet word. Jy gaan môre weer moet dink aan kos en klere, aan werk en gespanne verhoudings. In hierdie stikkende wêreld is dit nou maar eenmaal so en dit gaan nou maar eenmaal so wees. Die feit dat dit so is, beteken egter nie, en dit is wat die Here ons wil leer, dat jy jou daaroor hoef te bekommer nie. Ook hierin is die Bybel heerlik eerlik. Ons bekommer ons toch so maklik oor die toekoms. Ook dit is 'n feit. Dit moet nie. Jy moet jou nie bekommer nie. Is die direkte opdrag van die Here in die bergpreek in Matteus hoofstuk 6. Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. En dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Moet nie toelaat dat hierdie dinge jou lewe beheer nie, is die opdrag. Moet nie dat iets jou laat so wakker lê en as het ware so beheers dat dit die koning van jou lewe word nie. Die voorreg is alleen vir die koning van die koninkryk beskore, vir Jesus Christus. Hy is jou koning. En hom is daar die beloftes van versorging deur die hemelse Vader, wat soveel meer as goeie ouers kan of wil gee. 'N Vader wat vir jou sorg, veel meer as wat hy vir die voëls in die lug en die lelies in die veld sorg. Vertrou op hom, neem bekommernis weg. En 'n lewe van dag tot dag. Soek sy teenwoordigheid elke dag en lewe uit die genade wat in porsies van 24 uur uitgedeel word. Sy genade en ontferming is elke môre nuut. Soos die manna in die kwartels met elke dag genoeg vir daardie dag opgetel moes word, so moet ons lewe. Ons moet lewe in die gebed dat die Here vir my vandag my daaglikse brood sal gee. Neem elke dag so jou kruis op en volg Jesus. Doen dit vandag tot dag met die krag wat die Here vir jou vir daardie dag gee. Môre sal jy krag kry vir môre se krisis. Lewe vandag uit sy hand in vertroue. So, al te gou word vandag gister en môre vandag. Al te gou kan jy terugkyk op hoe die Here elke dag, waardoor ek my toch so bekommer het, vir my gesorg het. Dag vir dag moet ons in vertroue lewe, met 'n heerlike vooruitsig van toch 'n dag wat sal kom waarin daar geen meer bekommernisse, moeilikheid of kwaad sal wees nie. Dan sal ek ook uit die hand van die Here lewe, sonder bekommernisse, vir altyd. Lewe elke dag uit die Here se genade, wat in porsies van 24 uur uitgedeel word. Sy genade is elke môre nuut. Goeienag.